I speak for my boss, Mama, Papa, Joshua, Ethan. Papa, Mama, Papa, Joshua, Mama, Papa, Joshua, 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 Papa. Is that Joshua? I guess it's Joshua, ni? A bowl. Waar is ons fluffies? Gaan kyk of ons fluffies al op pad is. Hallo, Danny. Hulle gaan vir ons chippies bring. Chippies. Nog 'n vis, ja. Ja. Dit is 'n groot vis. Op buite is 'n groot vis. Ons gaan nou kyk. Maar ja. Wat die wind waai, ek sal jou moet dra. Ek wil nie die wind met jou wegwaai nie. OK. Dit was nogal sterk geweest. Ek wind waai. Ja, die wind waai verskriklik. Ja, wind waai. Verskriklik. Ja. A haka. Wat sê jy se bekommer? Kom as jy se bekommer. Wat sê? Gaan kyk bietjie wat se koek is daarso. Wil jy gaan kyk? That's what he does. Dat is Joshua en Ethan. Mama, papa, papa, mama, dat is zo cool. Wat is Ethan? Yeah. Well, you.